Volgend op gepaste wijze geopen. Ons gaan nie weer dit doen nie, ons wil maar net vir u paar dingetjies noem. Erkenning is een baie moeilike ding. Gewoonlik word het gedoen in die klas met sterretjies, plakkertjies, een klopje op die skouer om te sê wel gedaan. Maar ons voel dat uitmuntende prestaties moet erkenning kry. En daarom word daar een meriete dag gehou. Ek dink dit is belangrik dat ons hier net vergewis van die beleid. Dit word bereken volgens 3 kwartale, kwartaal 1, 2 en 3 se gemiddel, en daarvoor word toegekend die goue sertifikate vir die kinders bo 80. Dan word daar in elke klas 3 medailles toegekend, sowel as 'n beste presteerder in die klas. Dan word daar 'n beste leser in die klas toegekend, sowel as 'n beste leser in die graad, wat dan ook 'n wisseltrofee ontvang. En dan ook 'n goue sertifikaat vir goeie vordering. Dit is alles die goue sertifikate. Dan die blou dag sertifikaat is 'n blou sertifikaat wat gedoen word, gegee word vir deelname aan sport, sowel as 'n gemiddelde prestasie van tussen 60 en 69 vir goeie prestasie, en dan van 70 tot 79 besondere prestasie, ook bereken volgens 3 kwartale. So dit is ons beleid aangaande die akademie. Die LC kry die beste vordering en sowel as die beste leser, en hulle kry het ook 'n wisseltrofee. So dit is die beleid waarvolgens ons werk. Ons gaan dan begin met die LSEN klas en ons vra vir ons graadhoof, graad 3, juffrou Marie om gou vir ons voor te gaan. Goeiemôre dames en here ouers. Ons begin dan met die LSEN klas van mevrou Louisa Smit. Ons eerste maatjie is AJ Besuidenhout. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie in Afrikaans, wiskunde en lewensvaardigheid, as ook 'n goue sertifikaat vir beste vordering in Engels en lees vlak 2. Ons volgende maatjie is Carly Kaar. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie in Engels, as ook 'n goue sertifikaat vir beste vordering in Afrikaans en lewensvaardigheid vlak 2. Ons volgende een is Christopher Coxon. Hy ontvang 'n goue sertifikaat vir beste vordering in Afrikaans, Engels en wiskunde vlak 3. Rico Ferreira. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie in Engels, wiskunde en lewensvaardigheid, as ook 'n goue sertifikaat vir beste vordering in lees vlak 3. Dit is dan ons klasse van mevrou Louisa Smit. Ons volgende klas is mevrou van Sail, graad 3.1. Ons gaan dan begin met Jayden Badenhorst. Hy ontvang 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Nantes Botha ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie. Nadia Kutse, sy kry 'n blou vir deelname aan koor. Rulo Kombre ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan atletiek en rugby, as ook 'n goud vir uitstaande akademiese prestasie. Leandra Krauka, sy ontvang 'n blou vir besonderse akademiese prestasie. Lorenzo de Souza ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie, as ook deelname aan rugby, cricket en kunswedstryd. Justine Dreyer,
Sy ontvang blou vir deelname aan hokkie en die kunswedstryd. Simonei de Plooi ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, kunswedstryd en koor, as ook goud vir uitstaande akademiese prestasie. Etienne de Tooi, hy ontvang goud vir uitstaande akademiese prestasie. CJ Farrer, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie. Jason Lee Fury, 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie. Toinette Havengat, ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie. Christel Huisdek, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie en kunswedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Suzanne Johnson, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, atletiek, netbal en kunswedstryd, soos die sponsorietjie stel, as ook 'n medalje en 'n goud vir uitmuntende akademiese prestasie. Sy ontvang ook 'n insetsel met 'n goue sertifikaat vir beste presteerder in graad 3.1. En dan ontvang sy nog 'n insetsel en goud vir 'n beste leser in graad 3.1. En ons is nog nie klaar nie. Ek vra vir mevrou van Heerden om die volgende toekenning te kom doen. Sy is dan ook ons beste leser in graad 3. Baie mooi, hoor. Levi Kree ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie. Chanel Leslie ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, netbal, koor en kunswedstryd, as ook 'n goud en 'n medalje vir uitmuntende akademiese prestasie. Lee Anke O'Kelly, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie, as ook deelname aan atletiek, netbal, hokkie en kunswedstryd. Jayden Benayne, hy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie. Blyk Pretorius, Blyk ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie. Johan Rossel, hy ontvang 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Keanu van Sail ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie, as ook deelname aan atletiek en rugby, en hy ontvang ook 'n goue sertifikaat vir goeie vordering in graad 3.1. Jason Vermaak, hy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan rugby en cricket, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Dit is dan ons tyd van mevrou van Sail, baie dankie. Dan vra ek mevrou Oosthuizen om so na vore toe te kom. Ons gaan dan begin met graad 3.2, Zian Eybrings. Zian ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan rugby. Volgende een, Bryden Konradi. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan rugby en kunswedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie en ook 'n insetsel vir beste leser in graad 3.2. Tyler Konradi, hy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan rugby en 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Melanie de Beer, Melanie ontvang 'n blou sertifikaat
vir deelname aan atletiek, netbal, hokkie en kunstwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitmuntende akademiese prestasie en sy ontvang ook 'n medalje vir, en 'n insetsel vir beste presteerder in graad 3 en 2. Christian de Brey. Christian ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan atletiek, rugby, cricket en kunstwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Shailo Geldenhuis, Germeshuis, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan netbal en koor. Jan Dreyhorn. Jan Dreyhorn ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan cricket, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Shanique Johnson. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, 'n goue sertifikaat vir uitmuntende akademiese prestasies saam met haar medalje. Tom Moore. Tom ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie en die deelname aan rugby. Kylen Prinsloo. Kylen ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan netbal en kunstwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat en medalje vir uitmuntende akademiese prestasie. John Marie Smith, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie, deelname aan netbal, hokkie en kunstwedstryd. Daniel Spies. Daniel ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan atletiek, koor en kunstwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir goeie vordering in graad 3.2. Ashton Tyler. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie en deelname aan rugby en cricket. Eet van Rooyen. Eet ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie en deelname aan koor. Eileen van Staden. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie en kunstwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Dit is dan ons klasie van graad 3 en 2 en ek vra vir mevrou Oosthuizen om my klasie te lees sodat ek hulle kan uitlei. Mevrou van Heerden sal dit sommer vat. Ons begin dan met graad 3.3 met mevrou Manese klasie. Timothy Oukamp, hy kry 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie sowel as deelname aan kunstwedstryd. Kaiden Balk, 'n blou sertifikaat, deelname aan koor en kunstwedstryd en 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Roland Botha, blou sertifikaat, deelname aan rugby. Johan Eagleton, blou sertifikaat, besondere akademiese prestasie sowel as deelname aan cricket en rugby. Ryden Els, blou sertifikaat, besondere akademiese prestasie. Dean Enselin, blou sertifikaat, deelname aan kunstwedstryd, goue sertifikaat, uitstaande akademiese prestasie. Mariko Geerde, blou sertifikaat, deelname aan kunstwedstryd. Ashley Harris, blou sertifikaat, besondere akademiese prestasie, deelname aan koor en kunstwedstryd, goue sertifikaat, goeie vordering in graad 3.3. Eben Kotse, blou sertifikaat, goeie akademiese prestasie, deelname aan kunstwedstryd. Carter Laidlaw,
Blauw certificaat, deelname aan kunstwedstrijd. Gouden certificaat, uitstaande academische prestatie. Ricard Lees, blauw certificaat, deelname aan rugby, cricket en kunstwedstrijd. Gouden certificaat en medaille, uitmuntende academische prestatie, plus inzetsel vir die beste leser in graad 3.3. Potlale Mofoke, blauw certificaat, deelname aan hockey, atletiek, netbal en kunstwedstrijd. Gouden certificaat, uitstaande academische prestatie. Jock Nel, blauw certificaat, deelname aan kunstwedstrijd. Gouden certificaat, uitstaande academische prestatie. Silver Novel, blauw certificaat, besondere academische prestatie, deelname aan kunstwedstrijd. Kaiden Pelsen, blauw certificaat, deelname aan kunstwedstrijd, besondere academische prestatie. Nina Marie Rissou, blauw certificaat vir deelname aan kunstwedstrijd, gouden certificaat plus medaille vir uitmuntende academische prestatie. Shailee Sieber, blauw certificaat, deelname aan kunstwedstrijd, gouden certificaat, uitstaande academische prestatie. Justine Seifert, blauw certificaat, besondere academische prestatie, deelname aan kunstwedstrijd. Jayden van der Merwe, blauw certificaat, deelname aan kunstwedstrijd, gouden certificaat, uitstaande academische prestatie. Ilse Vechter, blauw certificaat, deelname aan atletiek, netbal, hockey, koor, kunstwedstrijd. Gouden certificaat en medaille vir uitmuntende academische prestatie as ook 'n insetsel vir die beste presteerder in graad 3.3. Warren Dean Vechter, blauw certificaat, deelname aan atletiek, rugby, cricket en kunstwedstrijd. Gouden certificaat vir uitstaande academische prestatie. Dit is dan die einde van graad 3.3, nou gaan ons oor na graad 3.4. Mevrou Vechter, kan sy na vore toe kom? Ons begin dan met Jantay Besaidenhout. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir besondere prestasie en deelname aan atletiek. Melika Botma. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan atletiek, netbal, hokkie, koor, kindwedstryd, as ook 'n medalje vir uitmuntende akademiese prestasie en 'n insetsel en goue sertifikaat vir beste presteerder in graad 3.4. Zunai Kalitz ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie prestasie as ook deelname aan atletiek, hokkie en kindwedstryd. Kalika Kutsie, sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan kindwedstryd en 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. John Els, John ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie en deelname aan rugby. Megan Forrester, Megan kry 'n blou sertifikaat vir besondere akademiese prestasie en deelname aan hockey. Kevin Fritz, Kevin ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie
as ook deelname aan atletiek, rugby, cricket en kunstwedstrijd. Miandi Griesel, sy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, netbal, hockey, koor en kunstwedstrijd, as ook een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestatie. Matthijs Jankovic, Matthijs ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, rugby, cricket en kunstwedstrijd, as ook een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestatie. Lucius Jansen van Vieren. Lucius krijgt een blauw certificaat voor goede academische prestatie. Christo Marie. Christo ontvangt een blauw certificaat voor deelname aan kunstwedstrijd en cricket, as ook een gouden certificaat voor uitstaande academische prestatie. Dean Maarten. Hy ontvang een blauw certificaat vir besonder akademiese prestatie en deelname aan rugby en cricket. Daniel Nandine, hy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, rugby, cricket en kunstwedstrijd, as ook een medaille vir uitmuntende akademiese prestatie. Isa Raja, Isa ontvang een blauw certificaat vir besonder akademiese prestatie en deelname aan atletiek, rugby en kunstwedstrijd. Ashton Rousseau, een blauw certificaat vir besonder akademiese prestatie. Jocelyn Schreiber, sy ontvang een blauw certificaat vir besonder akademiese prestatie as ook deelname aan kunstwedstrijd en hockey. Genevieve Smith ontvang een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestatie. Jacqueline Smith. Jacqueline ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, hockey en kunstwedstrijd, as ook een medaille vir uitmuntende akademiese prestatie. Sy is dan ook ons beste leerder in graad 3.4 en daarvoor kry sy haar insetsel. Tinnie-Pauline van Stores, sy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan kunstwedstrijd en een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestatie. Ethan van Donder, Ethan ontvang een blauw certificaat vir goede akademiese prestatie. Marinel Vos, Marinel ontvang een blauw certificaat een goede akademische prestatie en haar deelname aan hockey. Joshua Posler, hy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan cricket. Lisa Weilbach, sy ontvang een blauw certificaat vir besonderse prestatie. Dit is dan ons klasse van mevrou Vente. O, ek is vreselijk jammer, ek het niks gelees, ek is vreselijk jammer. Rico Welgemoed, excuse Rico, he. Hy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, rugby en cricket, as ook een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestatie. Liam Wessels, Liam ontvang een blauw certificaat vir goeie akademiese prestatie en deelname aan kunstwedstrijd. En dit is ons plaats van mevrouw Vente. Ons vraag van mevrouw Klute om harder te staan. Ons begin met Carissa Allers. Carissa ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, netbal, hockey en kunstwedstrijd. En sy krijg ook een medaille en een gouden certificaat vir uitmuntende akademiese prestatie. Monique Barnard, sy ontvang een blauw certificaat vir besonder akademiese prestatie, deelname aan koor, hokkie en kunstwedstrijd. Mieke Brewer,
Mieke ontvang een blauw certificaat vir deelname aan kunstwedstryd, een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestasie, as ook een insetsel vir die beste leser in graad 3.5. Ruben Kutsie. Ruben ontvang een blauw certificaat vir besonderse akademiese prestasie, deelname aan cricket, as ook buitenskoolverband die tyd getuimel en sy SL kleren verwerf. Leonie Delpoort. Leonie ontvang een blauw certificaat vir goeie akademiese prestasie en deelname aan kunstwedstryd. Bryden Groenewald. Alden Goosen. Alden ontvang een blauw certificaat vir goeie akademiese prestasie. Bryden Groenewald. Hy ontvang een blauw certificaat vir besonderse akademiese prestasie en deelname aan rugby. William Henry. William ontvang een blauw certificaat vir deelname aan rugby en cricket. Richard Hols. Richard ontvang een blauw certificaat vir deelname aan rugby, cricket, atletiek en kunstwedstryd, as ook een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestasie. Dalton Immelman. Dalton ontvang een blauw certificaat vir goeie akademiese prestasie, as ook deelname aan rugby. Gabrielle Kiyoka. Sy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan netbal, hokkie, koor en kunstwedstryd. Ethan Leroux. Ethan ontvang een blauw certificaat vir besonderse akademiese prestasie, deelname aan rugby, cricket en kunstwedstryd. Louis Nuntjes. Hy ontvang een blauw certificaat vir besonderse akademiese prestasie, as ook een gouden certificaat vir goeie vordering in graad 3.5. Shani Westhuizen. Shani ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, netbal, hokkie en kunstwedstryd, een medaille en gouden certificaat vir uitmuntende akademiese prestasie, as ook een insetsel, want sy is die beste presteerder in graad 3.5. Steven Schruwen. Steven ontvang een blauw certificaat vir besonderse akademiese prestasie. Zanay Smith. Sy ontvang een blauw certificaat vir besonderse akademiese prestasie en deelname aan netbal. Wayne Smith. Wayne ontvang een blauw certificaat vir deelname aan kunstwedstryd en ook een medaille en goud certificaat vir uitmuntende akademiese prestasie. Veronique Snyman. Sy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan netbal en hokkie. Carla Stanley Best. Sy ontvang een blauw certificaat vir deelname aan netbal en kunstwedstryd. As ook een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestasie. Jamie Lee Takke. Ontvang een blauw certificaat vir goeie akademiese prestasie. Zijden van Eden. Zijden ontvang een blauw certificaat vir deelname aan atletiek, cricket en rugby. As ook buitenskoolverband is hy die SA kampioen in swem en hy ontvang ook een gouden certificaat vir uitstaande akademiese prestasie. Dit is dan ons plaas van mevrou Leanne Kloete, baie dankie. Ons volgende klas is mevrou Marsha Kutsie, sy is ongelukkig afwesig, so ons vra ons student juffrou Van Graan om ons uit te deel. Ons begin met Mia Brits. Mia ontvang een blauw certificaat
vir deelname aan netbal en kindwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitnemende akademiese prestasie as ook 'n medalje. Kylen Koetsen. Kylen ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie. Jessie de Beer ontvang 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Jonathan de Lange ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie. Laurika Dreyer. Laurika ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, netbal en kindwedstryd, as ook 'n goue sertifikaat vir uitnemende akademiese prestasie en 'n insetsel en 'n medalje vir beste presteerder in graad 3.6. Marie Esterhuizen. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan netbal. Dan Brei Friese. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie en deelname aan rugby en kriket. Kylie Wolfshausen. Kylie ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, atletiek, netbal en koor, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Charmenay Landman. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie en deelname aan netbal. Nathan Lotte. Nathan ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie, deelname aan rugby, koor, kriket en kindswedstryd. Jean-Ray Malan. Jean-Ray ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie. Tristan Marties. Ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie as ook deelname aan atletiek, rugby en kriket. Nadia Reinierse. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan hokkie, netbal, atletiek en koor, as ook 'n goue sertifikaat vir uitstaande akademiese prestasie. Kyle Simmons. Kyle ontvang 'n blou sertifikaat vir deelname aan rugby en kindwedstryd, 'n goue sertifikaat vir uitnemende akademiese prestasie, as ook 'n medalje en 'n insetsel vir die beste leser in graad 3.6. Marashaan Sonderwal. Marashaan ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie en haar deelname aan hokkie. Eli van der Walt. Hy ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie. Amorai van Tonde. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie as ook deelname aan atletiek en netbal. Lianzai van Tonde. Sy ontvang 'n blou sertifikaat vir goeie akademiese prestasie en haar deelname aan netbal en koor, as ook 'n goue sertifikaat vir goeie vordering in graad 3.6. Aiden Vermeulen. Aiden ontvang 'n blou sertifikaat vir besonderse akademiese prestasie en deelname aan rugby en koor. Dit is dan ons graad 3 vir hierdie jaar. Vir die derde keer vir die ouers wat dalk nog die hele tyd met ons is, goeiemôre. Ek wil net sê dat ons sal dan nou môre aangaan met die graad 4 en 5 en Woensdag 6 en 7. Lekker dag verder.